Okay, so wat doen ons dit prakties? Hoe doen ons dit prakties? You must press enter on your joy button. Die Here sê vandag, druk enter. Okay, op jou foon druk ons enter, op jou laptop of computer druk ons enter. En die Here sê ons moet vandag enter druk op ons joy button. Want die duiwel kom om jou joy te steel. If he can leave us joyless, he can leave us powerless. En vandag wil die Here mense se joy herstel. Ons ken die woord. Ons ken die woord. Toe Jesus sê, ek gee julle die sleutels van die koninkryk. Nou hier is die sleutel van my kar. Nou vandag het ons hierdie is nou oudtydse sleutel. Die nuwe sleutel sit jy net in die kar en hy start. How many of you know that you take a small key to start a big engine? A small key can start something powerful, right? Joy is a key to unlock God's kingdom in your life. Joy is a key to unlock the authority and power of Jesus in your life, in jou circumstances, in jou moeilikheid kan God sy krag en sy salwing ontsluit. En hoeveel van julle weet dat hierdie sleutel plaas my binne 'n bereik van krag? Al wat ek hoef doen, ek hoef net hierdie sleutel uit te steek om in 'n ignition te sit en as ek 'n V8 engine het, dan brom hy. Is dit so? Klein sleutel aktiveer baie krag. Joy is 'n klein sleutel wat ontsaglike krag in ons lewe van die koninkryk aktiveer. Toe Jesus gekom het en hy preek en hy sê, "Repent, for the kingdom of heaven is near." Party Bybel sê at hand. Bekeer jou, want die koninkryk van God het naby gekom. Toe Jesus sê the kingdom has come at hand, wat het hy bedoel? Hy het bedoel die koninkryk is binne jou armlengte. It's at hand, it's within an arm's length. Wat sê hy? Ek gee jou 'n sleutel wat die koninkryk binne jou bereik plaas. En so is joy een van daardie sleutels. En wanneer ons leer om in die joy van die Here te leef, wanneer ons die enter knoppie druk op joy en sê, "Here, I'm going to rejoice in you." Ek gaan die vreugde van die Here in my lewe aktiveer. En as daar iets is wat soveel pyn in my lewe nou dat ek nie vreugde het nie, dan weet ek ek moet iets gaan regmaak. I need to restore righteousness. Dis dan waar ek is. Ek moet dit wat verkeerd is regmaak sodat vrede kan kom, sodat vreugde en blydskap herstel kan word.